Die sessie wat ons vandag gaan doen, is eintlik om wat ons nou gaan doen, is om 'n bietjie te praat oor the gentle side of crime writing. You know, you sometimes hear hype about an author, and you think, oh, you know, okay, maybe I should one day read it. And that's kind of what happened with this one. I was a late bloomer. I'm terribly sorry, Sally. I was not one of the early uptake. And I bought the book and I started reading it. And I tell you what, on page 1 I was hooked already. I'm not going to read page 1 now. I'm going to read it in a short while. It's just that this was just one of the most phenomenal, different crime fighters that I've ever come across. Waar komt Tannie Maria vandaan? Please tell us. Dit is nou 'n moeilike vraag. Want alles kom, ek koop al my ideas by die Spark, ladies, but hulle het 'n special op Dinsdag. 2 ideas for the price of 1. Ek het Tannie Maria, ek het dit geneem en saam met 'n bietjie vetkoek en baie min daarvoor betaal. If you haven't read the book, now you know why you should. There are 2 already and number 3 is on its way, absolutely. Wat is een iPhone? Okay, well, the truth is, she appeared in my mind after being scared by a leopard in the Brandberg when I spent a day under a cameel during bush. That's the true story. But combined with, I live near Ladysmith, so I was trying to find something that linked with her, but it isn't actually. I do know a woman called Maria, so I stole her name with her permission, but I gather it's a fairly common name, so it wasn't, I don't have to pay her royalties or anything. Rudie, ek gaan volgende na jou toe gaan, want ek dink, as daar nou, ek dink naast Tannie Maria, ek moet regtig maar sê, Tannie Maria het my, afstand nie binne my was, Maria, maar ek wil, as mens nou al 'n paar keer, en ek weet nou, ek moet nou ken, ek het nou hoeveel tel, maar ek het regtig nou elke leeuwboek wat jy geskryf het gelees, en as ons nou spesifiek, ek gaan 'n bietjie vaskap nou vandag by Cassie, ek weet jy het ander werkboek geskryf, maar ons later kan praat, maar kom ons praat nie oor Cassie, ek wil wat 'n ongelooflike karakter. Hy het 'n skermspeurder, maar hy en Tannie Maria het omtrent dieselfde dressens. Ek dink Cassie is dalk 'n bietjie erger. Cassie se tekkies en sy windbreker pas nooit by mekaar nie. Jy dra ook windbrekers, maar dit pas ten minste by jou broek. Hoe op aarde kom 'n mens by iemand soos Cassie uit, wat 'n ongelooflik intelligente man is, wat alles weet van seels af, wat die polisie regtig dien, selfs op die punt waar hy so 2 boeke gelede regtig op die punt was om te wou loop, was uiteindelik, hy wou regtig nie, want hy wou dien. En dank Vader het hy vir 'n ander job gekry binne die polisie, maar vertel ons 'n bietjie waar Cassie vandaan kom asseblief. My debuutboek het geweldig gedink oor 'n hoofkarakter. Nommer 1 wou ek nie 'n ou wat alkoholist is en 'n slawiese voorkoms het. 'n handsome ou wat weet 'n bietjie van 'n rokjagter is en so. Dit was hy. My ander groot gunsteling karakter in speurverhale is Hierdie van Jonesbo, en hy weet wel 'n probleem. En hy is ook nie onaansienlik. En so het ek 'n hele na kom kyk en ek wou regtig geskep wat anders is. So ek het die Cassie wat die tipiese ou wat met alle respek oor 'n Goodwood en 'n Goodwood woonstel in Voortrekkerstraat bly. Versot is op sy posseels en sy groot passie in die lewe is boeremusiek luister terwyl hy sy seels kategoriseer. En creamsoda drink en nie alkohol gebruik nie. En jy weet, aktiewe lid is van die boeremusiekgilde is 'n boeremusiek danse elke maand in die Beldelskool of Laerskool. Dis die tipe van ou wat ek wou skep, maar wat dan baie onderskat word deur misdadigers, omdat hy hierdie onbeholpe voorkoms het, wat niemand regtig skrik op die lyf jaag nie. Sy kollega Roy Els is ook nie eintlik 'n ou waarvoor jy sal terugstuur nie. Hy is geset in kort en hy het 'n blazer aan wat te groot is vir ons. Want so, hulle is twee skep regtig 'n komiklike paar. Maar wanneer
Kas soos ek vanoggend ook gesê het, wanneer hy in die polisiekantoor kom, en dan kom sy onconventionele kant na vore, en hy so die onbeholpe voorkoms van hom met sy eindelike filmskrywer. En dit het my half 'n voordeel hoe baie ander misdaadskrywers gegee. Want jy weet die Benny Griesels, die ouens van die lewe, gaan misdadigers nie onderskat. Hulle is versigtig wanneer hierdie ouens met hulle sware kruis. En in Kas is die geval onderskat op jou tyd. En dan loop hulle vas. Dit was maar, dit geef my die afgelope boek as 'n ander skrywer wat met die regte macho wel. Dit is wel mooi op Kas besluit. Ongelooflik interessant. Nou Martin en André, hulle moet maar besluit wie eerste wil praat. Okay, ek gaan die microfoon aanstuur. Martin, maar ek gaan so half een vraag julle albei, want waar buiten Maria en, Maria is altyd so prevalent, maar waar Sally en Rudie altyd met grootliks met dieselfde karakter aangaan. Sally het 'n ander passie ook wat sy so na ure skryf, wat aan die Maria Sally, maar dis iets aan. Maar julle skryf nie altyd oor dieselfde karakter nie. Maar daar is toch iets wat my deurloop. Martin, as ek nou gaan by jou kan begin, dan gaan ek terugkom. Ek bedoel, Martin, jy het vir Maxen geskep in jou eerste boek, Donkerspoor, wat 'n ongelooflike diep karakter was. En interessant want ek ook nie, hy het ook nie 'n alkoholprobleem gehad nie, maar hy was ontsettend depressief, want sy vrou was pas oorlede en sy seun was weg. Dus skep jy vir Menk, wat nou weer die mooiste verhouding het met sy dogtertjie. Dit is ongelooflike mooi karakter daai. En as jy nou wonder wat met Romeis te doen, koop skuldig en vertrouwde paartjies. Romeis sal nooit weer self wees. Dankzij Menk. Dan, ek gaan verkoorlik oor Donkerspoor, Swartval spring. En as ons nou uitkom by Losprys, het jy nou weer, het vir Enzo Arpdien, wat ook 'n gesinsman is, maar wat probleme het met sy gesin. En Carla Blankenberg, wat, sy sny haarself met lemmetjies. Dis interessante karakters, wat jy die hele tyd vir ons na vore bring, terwyl jy eintlik straightforward police procedural skryf, maar dis die mense wat jy skep, wat vir my so ongelooflik interessant. Weet dat, waar kom hulle vandaan? Die Romeis ding werk net met Rolo, so Romeis. Ek wil ook al soos Rudie wegkom van al stereotypiese fiksie politieheld, wat dit lyk baie keer asof jy kan nie 'n goeie fiktiewe speler wees as die res van jou lewe disasters is. Jy het of drankprobleme, of darmprobleme, of geweldsprobleme, of verhoudingsprobleme, of enige. En dit was nie heeltemal my ervaring, toe ek gepraat het met spelers en so nie. Ek het gepraat byvoorbeeld met die bevelvoerder van die ernstige geweldsmisdaad en ek het hom in die aand toe die foon gepraat en hy was te besig in die dag op daai stadium. En toe was klaar by die onderhoud toe sê hy vir my, "Ek het nie so lank gevat nie, want hy moet nog die mondeling help skryf vir sy dogter." En hy is nog steeds, ek het nou weer met hom gepraat op die Losprys en hy die saak ondersoek by daai storie geïnspireer het. En dit was nog interessant want hy het so al van die boek af werk gedoen vir 'n vriendin van sy dogter wie sy kar weg was. So hy het strand toe gekom om sy dogter 'n bietjie privaat werk te doen en sê wel, hy kan my oppik en dan kan ek saam ry en dan kan ons praat terwyl hy nou soek en so. En terwyl ons ry, toe bel sy vrou. En ek meen, dit is nog steeds dieselfde visueel van sy kind, maar hulle nou, ek meen, hy moes nou aftree, so hy is nou al 60. En hulle het so op die banter gehad, terwyl hulle oor die foon praat. So dis nie altyd dat die polisieman hierdie stikkende verhoudings en probleme en goed het nie, en ek 'n bietjie ook daai kant by. So, alhoewel Max het nou sy issues, maar hy was nog steeds gelukkig getroud gewees met sy vrou. En Menk was nou die tipe speler wat jy nooit in fiksie sien nie, wat 'n redelike gelukkige gesinslewe het. Maar daar is ook die donker kant, en daar is ook baie probleme en verhoudings in die polisie. So, en sy sin val 'n bietjie weer meer in daai kant waar jy sien die impak van daai werk. En dit het ook te doen met sy persoonlikheid. Want hy is absoluut, sy binne in die lewe is basies om 'n moordspeler te wees. En hy spandeer soveel tyd daaraan dat hy sy vrou afskeep en hy skeep sy dogter af en dit is ook om daai verhouding eintlik skipbreed lê.
Maar die ander ding is, dit interesseer my net om verskillende karakters te hê met verskillende agtergronde en verskillende perspektiewe en te kyk hoe hanteer hulle dieselfde tipe werk. En omdat ek 'n agtergrond in sielkunde interesseer, daai verhoudingsdinge en die probleme waarmee mense sukkel, dit interesseer my baie. So kom 'n bietjie rond, maar as jy, ek dink as ons by boek 10 of so kom, dan sal jy sien dat uiteindelik is 'n groep spelers. En van hulle sal weer en weer kom. In plaas van dat daar net soos een speler is, dit meer, is daai al by een wysend groep by die ernstige geweldsmisdaad wat al my reekskarakter op 'n manier is. André, kan jy gou opstaan asseblief? Ons moet die jas sien, André. In sy nuutste boek is daar 'n karakter wat die bynaam kry van Bogie, want hy is mal oor Humphrey Bogart flieks en daai jas is 'n geweldig belangrike ding. Maar jy het ook al 'n paar ander interessante karakters geskep. Ek bedoel jou eerste boek, Dieter Kontrak-Sek, is dit reg uitgeskryf? Of is dit dan Martin Weber? Dis 'n goeie vraag. Ek bedoel, ja. Dan het jy Thomas Jacobs, wat ook eintlik nog 'n realistiese persoonlikheid is. Hy gaan beklei uiteindelik in Spanje, maar hy's nie regtig 'n fascist nie. Hy's net hy het die godsdienst, ek wil nou by godsdienst uitkom. En dan sê ek jou derde boeketjie van Bogie, is nou Robert Ferreira, wat nou weer in die veiligheidspolisie is en wat ek amper sê 'n kentering kry die dag toe Shakel gebeur. Die karakters wat jy skep is met ander woorde ongelooflik genuanceerd en is dikwels mense wat baie verwondbaar is. Al is hulle, ja, ek sê al, ek wil Robert in die nuutste boek, waar is die boek? Een redelijk hoeveelheid moeilijkheid, so groen boeke, hy is daar, mense koop die boeke, kom daai tyd, laat jy dit teken, dis belangrik, dis hoekom ons hier is, maar redelijk hoeveelheid moeilijkheid, Robert is hy kan sy man staan, as ek dit so kan stel, hy neem deel aan ernstige, actieve, hy gaan deel 3 oorloon en terloops, en dan uiteindelik beland hy in 'n skip wat gekaap word en hy is deel van die ontsettingspan en alske tipe goed. En tog is daar hierdie baie sagte en eintlik geweldige brooskant aan hom, soos met jou ander karakters. Wil jy ook ons daaroor kommentaar gee? En jy skryf opsetlik amper weer in 'n ander, dis nie 'n tipiese krimi nie. Dit is die spionasieverhaal. Die spioen is altyd eintlik 'n dualistiese persoon, is ek reg? Ek wil sê, omdat ek nie die spaar nie goed kon kry nie, dan is allemaal uitgekoop. Checkers is nie so goed nie. Ek dink in 'n sekere sin, die eenvoudige antwoord is net dat my boeke eintlik gaan oor idees en stories. En die storielyn eerder as die karakter gemaak waar die storielyn. So in die eerste boek was wat ek wou doen om te kyk na wat gebeur met individue onder groot systeme. En dit is eintlik van al die boeke dieselfde. So die eerste een is onder fascisme, wat gebeur met die individue in 'n fascistiese ja. En natuurlijk die eerste 2 boeke was ook boeke wat sneller was vir daardie boeke. So die eerste een so sneller was Hannah Arendt se Eichmann-Introductie. Wat gaan oor die hele konsep van die banaliteit van die bose. Dit kan nie mooi in Afrikaans vertaal. Banality evil, wat sy gepraat het van Adolf Eichmann. En het begin met daai van die idee en die karakter het ontstaan as gevolg van daai idee van ontginning van daai idee van wat die banaliteit van die bose werk die individu onder so 'n onderdrukkende stelsel. Wat doen jy as jy in daai situasie? Die tweede een met die meer te doen gehad met die Spaanse burgerkrieg en die tweede konflikt daar tussen fascisme en communisme, socialisme, anarchisme. So, dit was die twee groot teenoorgestelde goed geweest. En die karakter is gebore daarvan weer eens om wat doen 'n karakter wat uitgelewer is aan die groot systeem. En Robert Ferreira, interessant genoeg, is 'n karakter wat hy die tweede boek het met die derde boek, omdat hy net 'n interessante karakter vir my was. En soos Rudie sê, wanneer jy jou karakter in die tramp verslaaf, wel aan verslaaf is nie so. Robert se groot probleem is maar dat hy katholiek is eintlik. Dit is 'n stryd wat jy kan lag. Dit is 'n stryd. En dis waar dit kom. Maar ek wil gou op daai noot iets sê, want dit is iets wat mens min eintlik optel, of
al wat ek van weet in krimies, is dat godsdienst so 'n belangrike rol speel, en in jou boeke, nommer 2 en 3, is dit 'n belangrike punt. En dan in Suid-Afrika spesifiek om nou 'n katoliek te gaan skep in Suid-Afrika, wat Afrikaans is, en dan loop sy vrou weg. Ek bedoel, hy's 'n veiligheidspolisieman wat sharp wil bevraagteken. Ek bedoel, jy's 'n moeilikheid, meneer. En ek bedoel, maar uiteindelik is godsdienst ongelooflik 'n belangrike deel van wat hy's werklik, hy glo. En jou tweede karakter ook. Ek bedoel, ek geet altyd jou tweede karakter se naam. Thomas Jacobs, hy's ook iemand wat glo. Hy's ook passief oor sy geloof. Is die ja, sy anti-geloof. Hy is 'n anarchist en hy glo daadwerklik in die konsep en die ideologie van hy. Maar ek bedoel dan, kan ek net gewoon Robert vir jou praat, dan ek bedoel die feit dat jy die katholieke kerk betrek, gee vir jou 'n opening in die hele klop, so dis slim, maar jy soek ook moeilikheid, so wil jy dalk kontak jou? Ek het baie meer moeilikheid gesoek by die verhouding met die katholiek. Nee, ek het vriende wat, een van my vriende wat 'n katholiek is, wou priester ook op die stad, en toe by monnik. En ek ken jou wat katholieke mense, as ek moet vra het, want ek katholiek is van Noord-Ierland, met rooi hare, groot fout, weet jy. Maar wat my opgeval het van die katholieke, is dat het benijdenswaardig was in sekers, omdat hulle baie beginsel vast. En soos jy nou sê van Robert, wanneer sy vrou verdwyn, hy kan dit nie aanvaar nie. Hy kan enigiets aanvaar, baie goed aanvaar. Wat nie? Skaap. Die skaap probeer. Nee, dit is waar. André? So daar Ilzak, jammer om te plaas, 'n bietjie harder, dit is baie moeilik om te hoor. I can't do that, yes I can. It's fantastic. Emmanuel ken my net. Monty Python. Ek het nog vergeet die vraag was. Excuse. Ja. Ja, die feit dat sy vrou verdwyn, en op 'n stadium was daar 'n regieproses, redigeringsproses, is 'n vraag is van, is dit geloofwaardig dat hy so ernstig is oor sy vrou wat weg is? Maar hy's 'n katholiek, hy's getroud, die dood sal ons skei, dis daai tipe van, en so hy moet weet, kom sy verdwyn, dis hom 'n dryfveer en 'n moet weet. Now I'm gonna read that first page of recipes for love and murder, because this to me is just amazing. This is Tanya Maria. Isn't life funny, you know? One thing leads to another in a way you just don't expect. That Sunday morning I was in my kitchen stirring my apricot jam in the cast iron pot. It was another giant summer's day in the Clankaroo, and I was glad for the breeze coming into the window. You smell lovely, I told Appelkoos confite. When I call it apricot jam, it sounds like something in a tin from Spa. But when it's confite, you know it's made in my kitchen. My mother was Afrikaans, my father was English, and the languages are all mixed up inside me. Now, I mean, at that point already I was a fan of Sally Andrews, and I was, you know, whatever, the next book will also happen. The way in which you use language and recipes, I'm quite curious to, I think, do please say why language is so important. But also, how does Tanya Maria find the recipes that are just right? Because that's exactly Tanya Maria's that's a secret weapon, that's a superpower. I mean, as jy 'n probleem het, ask Tanya Maria and write to the agony auntie, and she will give you a recipe that will solve the problem. And somewhere along the way, she also solves a few crimes. But how do that? How do you do that? And how does Tanya Maria tell you that? Starting with the language or the recipes? The language, I think I have a love of English and Afrikaans. I grew up at Engelsmeise, I had a fantastic Afrikaans teacher by the school, and I studied Afrikaans eerste taal and read some Nederlands, but I didn't grow up in Afrikaans culture. My eerste kerel was van der Merwe, so I did have those escapes.
So there was that influence. But I also grew up at a time where myself and my family were fighting apartheid, so Afrikaans, by my liberal parents, there was a little bit of an anti-Afrikaans vibe, although it wasn't bad enough that they were ever read about my boyfriend, but there was just, so it wasn't part of my culture, so in a way it was quite risky for me to write an Afrikaans character. You don't get into so much trouble for writing a character. I mean, it's interesting when you go outside your culture, you sometimes get into trouble, but I think less so if you're not going into a culture that's currently oppressed. Then you can get away with, you don't get into such trouble. But I did run it by Afrikaans friends, and one woman gave me feedback. And for example, she said, "Why doesn't Tannie Maria go to church? She's from a small town, there's something really seriously wrong here. You have to come with an explanation for this." And through that I actually invented her father, who was ANC, an English-speaking journalist, and I also knew I'm going to get a lot of the Afrikaans stuff wrong, but if I make a half English, half Afrikaans, then you can blame it on the mal Engels. So it was really, and also someone said, I think they were actually talking, it's probably a quote about Bosman, but she said about my book is that I'm writing Afrikaans, but in a way that English people can understand. So, and in Ladysmith, it's very much an Afrikaans CBL town, and that's what I relate to. And I think the character, I think there's, I mean, I know it's an archetype and a stereotype, but I think it's also to do with farmers, it's to do with your feet on the ground. And in South Africa, there just are a lot more Afrikaans farmers, certainly in the area where we live. That's part of the English Afrikaans question. And I love playing with words, so if I can play with two languages, and that's double as much fun. On the recipes front, it's an interesting thing, because I was thinking about what is the soft side. Now, Tannie Maria is soft all over, and in a lot of the wrong places. So generally she's soft, she hasn't got a soft side. It's 360 degrees soft. Although she's quite a hardcore, grounded, centered character, but like you're talking about, her strength is her recipes and her food, and that is her superpower, but it is also her weakness. And increasingly, I actually initially invented the recipes aspect. A lot of people assume I'm the foodie and this excellent cook, but it's actually the area that I'm the most different from Tannie Maria. So I'm most similar in terms of where we live, so that all comes naturally. But the food is where I do the most research. I've really got to study Boer course and all sorts of recipes, and I spend thousands of rand paying people to develop them and test them. And I've got to love them, but I don't have the knowledge, and then I get groups of people to test them, so that's a big aspect of the recipes. But it's not only her strength, how she solves crimes and gets people to, like, she finds clues related to food and she bribes people to if they, a lot of people who don't want to talk to the police, just Tannie's here, what's fed cooked, they'll tell her anything she wants to know. But it's also her, so I came up with it in a way as something I'm different from, and it was an aspect of humor. But then increasingly, I came to realize, first of all, that I was making her crazy about food, and without food I'd die. But in fact, I find that a lot of people who really do think like that about food, and did relate to that. And ironically, in my own life, I'd gone through, because of health issues, I actually went 17 days without food, 3 years of only raw food. I've had a diet where for years I didn't touch all those things were on my list of do not ever eat. So she gets to eat them all, and then now when I'm doing testing, then I eat them too. So my health is better now, so I do eat them. So in a way, it was very much a different side. But increasingly, I've come to understood more about this, not just as an aspect of humor, but it's really her, I suppose, like we give somewhat every one of our main characters has got a flaw, and we're trying not to make them all alcoholic addicts. But in her case, I've increasingly come to realize she's got an eating addiction. In the second book, I went into that more with post-traumatic stress disorder. And the third book, which is coming out in September, is it's not so much focused on the food, it's her relationship with her father, but it's going into some of the psychological origins of what prompts one to do that kind of behavior. Because you don't just have an addiction for the sake of it, there's where does it come from? And then more recently, I've been attending Overeaters Anonymous meetings and listening to the podcasts in order to learn more about the character, and that's taken me to a whole other fascinating level of understanding addiction in terms of, the whole 12-step program approach. So it's really been quite a journey for me, and now I feel a little bit embarrassed
that it was this light aspect for me, when in fact it's this incredibly serious problem that she has and that many people have. But I think because she's the one that makes fun of it, one can get away with it, because our humour is also always, I think one of the reasons we have soft sides or show the weaknesses of our characters is so we can laugh. And the other is because it's part of what makes us human. But that's another discussion. I actually want to come back to that, but I just briefly want to ask two more language questions. The one is basically just coming to you, André. One of the interesting things about your characters are that a lot of it actually has to do with wars in other countries, and then you bring them back to South Africa. And language is an integral part of those characters. They are fluent in Spanish, or at least, you know, they can get away with Spanish or with Portuguese or whatever. And again, you basically create this interesting, or German in those cases, but I mean, you create these very interesting characters that are South African but are not Afrikaans, die ware sin van die woord. Why? Kom. I'm answering in both languages. Please no. Yeah, I think it's because of the feeling or a realization that I had a while back of the interconnectedness of things. And growing up, it's an interesting, sorry, it's maybe a long answer. There was an idea, a hegemonic idea of what it is to be an Afrikaner. It was forced down by the National Party, effectively, which we all grew up with and were indoctrinated by. But lived experience was completely different. People I met growing up were completely different. Sommige was Afrikaans, sommige was Engels, dat was Duitser geweest. Daar was mense wat van die hele wêreld af gekom het en hier kom bly. Ons het normale huisvriende gehad wat van die Kongo afkom, Belgiërs was. Ja, België was, wat van die Kongo afgekom het. My broer het oomie geken wat Hongaars aristocraat was, weet ek van hom. So, dit is ook deel van om weg te kom van my hegemonie af. My hegemonie is iets wat my altyd kom sukkel ek van hegemonie. Dis is 'n reaksie dan, want dit was my onreg wat ons aangedoen is. Afrikaners is baie interessanter mense as net so stempeltjie neersit en sê dis wat jy is en dis wat jy is. So in dis daai tipe van ons gekoppel aan die wêreld, ons was nog altyd gekoppel aan die wêreld. En ek het die voorbeeld ook al gebruik, dankie Jonathan. Iets wat my, ek het ook gelees oor die Forsterbende. Dat was manne wat kriminele was in Johannesburg in die 19e eeu. En die sin wat my gestop het, is dat op 'n stadium sê hulle die grootste prostitusienetwerk in Johannesburg in 1910 was bedryf deur 'n bende wat uit Brooklyn, New York uit. Dink jy 1910, dat hulle kom uit Amerika uit hiernatoe om prostitusienetwerk te bedryf. En dit was daar, dit was Australianers geweest. Het was 'n baie interessante boek van Hislop, The Notorious Syndicalist van Baines, dink ek. J.T. Baines, verskriklik interessant. Hy het hiernatoe gekom om as 'n Britse soldaat in die Eerste Boereoorlog en so teen die boere geveg. En toe die Tweede Boereoorlog uitbreek, geveg het teen die Engelse. En hy het hier gebly vir baie lank. En hy is een van die mense wat 'n groot pyn in die agterwêreld was vir Jan Smuts. Jan Smuts op 'n stadium onreg gepleeg vir 'n groot jurist wat Jan Smuts was, by hy ongeregtighede laat geskied, net om van Baines ontslae te raak. Hy kan op 'n skip laat sit en op weggestuur toe, sonder enige due process, net om van ontslae te raak. Dit was so pyn in iets geweest. En as daai van dan begin jy sien Australianers wat is, mense van California af met die gold rush, wat almal hier net gekom het. Dit is 'n vermengde samelewing geweest en nie so beperkende samelewing. So, kort antwoord is ek ook nie van my beperkende idee. Baie van jou antwoord. Pardon, I'm going to ask this one in English because partially it's got to do with Afrikaans, but when Canvas Press decided to publish your book in the United States, you did the translation of Donkerspoor yourself and turned it to Dark Traces. And the point that I want to make is that in the United States, Kirkus, which is the leading review on a magazine in the States, they gave you a star
and they specifically mentioned the fact that things like woorde like klagtebakkie het jy behou in die Engels. Why did you do that? Hoekom het jy spesifiek dan nou, I mean, that's amazing, but now, then there's a slight follow-up. I just want to tongue in the cheek ask this, because your dog traces then got picked up by a Turkish publisher, and I would like to know what klagtebakkie is in Turkish. I just want to say I love your coat, but I've got Inspector Gadget's theme song going around. I have no idea with the Turkish. The Turkish is really difficult to understand, not even Google really gets it. So I don't know if they get klagtebakkie or not. I just love that word anyway. It was really cool. The first detective I spoke to referred to them as klagtebakkies, and I just thought it was really cool. But I kept the Afrikaans just to give it a South African flavor, you know, because the story itself can really work in any country. It's not specifically a South African story. I mean, it takes place in Durbanville and Brackenfell and those areas, and it's our police in the way they investigate. But the story itself is kind of generic in a way, you know, it can work in any country. But the words give it a little bit more of a South African flavor. It was kind of difficult to decide which ones to keep, how many to keep. But it was interesting when I received a couple of emails from American readers, and I asked all of them, you know, did you like the Afrikaans words? Did they bother you? And they all responded well to it. It weren't too much, so that they got lost in it. But they found the flavor interesting. Al skep julle baie ligte, humoristische, jy weet, as 'n kassie begin daar in die middel van die dag met sy broermusiek, dan word jy lag, maar dit is eintlik oor moeilike goed, en hy moet ontvlug, so die leser ontvlug saam met hom, te kry, en dan kan jy daar skep. Probeer maar daai kontras stel tussen goed en kwaad. Jy weet, my speurders is regtig goeie sien. En hoe donkerder ek dan die antagonist kan kry, hoe beter. En ek werk baie hard daar. Ek dink my grootste uitdaging as jy 'n karakter soos Cassie het wat jy in elke boek herhaal, is dat jy hom moet vernuwe daarbey. Want ek weet jy weet jou wanneer jy nou 'n boek skryf oor Cassie, wil jy graag sy passies weer belig, want jy's bang nuwe lesers val nou in daai boek by daai boek. Maar jy moet dit op so 'n manier doen dat jy nie jou lesers, jou gereelde lesers veel. So dit is die groot uitdaging is heeltyd. En daarom rol ek heeltyd nuwe struikelblokke in Cassie se pad, sodat iets meer oor sy karakter voor ek met ander karaktereienskappe voorkom. En net omdat Medusa nou my liefste boek is, vroeger verjaar uitgekom het, was vir my eintlik baie lekker, omdat my onderwerp my so in die depressie ingehaal het. Dit was regtig 'n moeilike proses. Ek het saam met die polisie donker web gekyk, en ek weet, jy wil nie dat daai goed sien, jy wil nie naby dit kom. Dat ek in 'n stadium besluit dat ek dink nie ek kan voortgaan en die ding vang, kan nie daarvoor skryf. En wat my gehelp het, is dat my speurder toe dieselfde kom. Ek het my gevoel van weersin en depressie half ongereflekteer. En dit het my nogal gehelp om weer 'n bietjie 'n nuwe ander eienskap van Cassie voor wat lekker is. Maar die onderwerp, ek sê altyd dat misdaad fiksie boek, dat ek na 100 bladsye agterkom, waar geen ordentlike navorsing gedoen is. Hy sny jou onderwerp aan, spesifiek en is baie belangrijk. Verloor ek onmiddellik my belangstelling. So ek probeer regtig dat my navorsing so deeglik is. Maar ek wil dit nie alles weergee, soos ek volgende ook sê, dan begin uit die sterk swaai die hond dan oor die eerste storie. Maar net so dat ek geloofwaardig kan skryf in die storie. By die bietboek, slaghuister was in Nigerië se olievelde betrokke in die suide van Nigerië. Ek was absoluut van plan om so te gaan, ek
gevaarlike kring. Maar ek was ongelooflik bang mense sê na die tyd vir my, ons kon sien nie was nie. So ek het regtig, ek dink ek kan 'n verhandeling skryf oor die Nieu-Seeland, oor die Nigeriese delta, die probleme wat daar is. Ek was so bang, ek doen iets verkeerd wat te ooglopend is, maar ek het omtrent 15% van die navorsing gebruik in my boek, maar ek kon minstens geloofwaardig oor die omgewing skryf oor die situaties. Dit is my baie belangrik, en ek weet nie of ek eintlik 'n vraag beantwoord het. Net iets besef toe, crime. I mean, one thing we're doing as crime writers, our main thing is to tell a good story, to entertain you, help you escape from life, and we have a lot of fun doing it. But now that I'm on these panels, I'm actually realizing that underlying this, what we're really doing is grappling with the essential nature of humanity. We're looking at good and evil and trying to understand it. I mean, we are also trying to show that good guys can win in the end. That's part of our formula for most of the books. But on the one hand, we're exploring the nature of evil. I mean, for you, it's 4 hours entertainment. For us, it's years grappling. It is the nature of good and evil, is that one aspect, and that's with the bad guy, where that comes from. But also when we talk about the sagter kant of the detective, we're also choosing things that people will relate to in an archetypal way. And because we're all on this journey, on this planet, and it's actually pretty weird. And there's not one of us that hasn't got stuff on some level to deal with. And we might choose something acute for and cute, for our main character to have, but it's a way in which we are exploring how do we live as humans on this planet, how do we deal with the basic things of being mortal, how do we deal with our faults, our illnesses, how do we heal ourselves and each other, and just what you were talking about now is a classic example, and I certainly use my writing for my own personal healing, not very directly, but it's a process, and in doing that, we try to do the same because other people are reading it. We're wanting to do the same. So I'm just realizing like how damn deep we are. Just when I thought we were having fun and giving you some entertainment, but we're doing it at the same time with the subliminal stuff going underneath. Very clever. If I may add, whatever we're doing, even though we are writers of fiction, we are reflecting life, we are holding up a mirror. And you have to see yourself to a certain extent in this. It can't be as unrealistic that you would not see yourself reflected on it. It becomes unbelievable if you do that. So we are holding up a mirror and we have to get close to that. And life isn't just one thing. Sometimes it's funny, sometimes it's sad, sometimes it's both. Waar kom galg in vandaan? Een van die beste vorms van humor. Misschien dat niet. Ja, een van mijn ex-meisjes zit nou gesê, jy gaan van 'n bloody Hans Wors na Hamlet toe in 2 sekondes. Dit is wat dit is. Dit is nie altyd snaaks nie, dit is nie altyd treurig nie, dit is beide. Martin, ek gaan nou vir jou aangee. Een van die goed wat my interessant is juist, is dat in iets is losprys. Ja, daar's 'n eenvoudige storie. Ek lees die boek, dit is fantasties. Martin sal my tyd koop, ek was nog klaar gesê. Maar ja, maar dit is 'n eenvoudige storie. 'n Seun word opgevoer, rykmanskap. Maar wat jy dan reg kry is om uiteindelik is om te praat oor kinders op die Kaapse vlakte wat verdwyn, vir wie daar nie speurders is. Dis flippend interessant. Ek gaan nie die storie weggee, so wees versigtig in hoe jy antwoord, maar is uiteindelik daai ongelooflike diepte wat jy inbou, juis onder die oppervlakte, eenvoudige krimmie, weet, seuns en mis, speurders span topspeurders en kry die kind, almal is happy. Maar dis wat jy onder die oppervlakte aanspreek, wat uiteindelik van daai boek 'n baie dieper boek maak, as dit net 'n eenvoudige speurroman of 'n police procedure. Het is baie moeilik om dit te beantwoord eintlik sonder ongoed uit te plaak. Wat ek sal sê is, dit is interessant as 'n mens die koerant lees as jy sien wat die stories kom op die voorblad en wat die stories kom dieper in die koerant indien enigstens. As jy kyk
net soos die Oscar Pistorius saak, en die Jason Rowley saak, en die Desalse Bylmoord, al die goed is dag in dag uit op die voorblad. En terwyl een van die goed aan die gang was, en terwyl ek die boek geskryf het, was daar op bladsy 5 of 6 iets in die burger, was daar hierdie klein berigie, oor die kinders wat op verskeie plekke in die vlakte wegraak. Mitchells Plain, Elsie's rivier en Walkom. Daar's nie foto's by nie, dis net hierdie 7, 9, 11 kinders of so, kort stukkies oor elkeen, hulle naam en miskien 'n ouderdom, ek dink 2 van hulle is dood gekry en die ander soek hulle nog. En dis net hierdie klein berig en wat gaan hy doen omtrent? Jy kan nie eers sien hoe hulle lyk nie, hoe gaan hulle ooit hierdie kinders kry? En dis net vanaf hierdie kontras en aandag wat sekere mense kry, en is gewoonlik mense met geld, en wat die ander mense kry wat nou nie geld het. En baie keer bepaal dit ook wanneer 'n saak hoe hoë profiel saak is wanneer dit iemand is met een of ander vorm van aansien. En uiteindelik is ons tog almal, ons is almal mense. Ek dink omdat een persoon se lewe so uitgewerk het, dat hulle meer geld het op 'n sekere plek bly of wat ook al, beteken nie hulle lewe is meer werd as iemand anders wat in 'n minder gegoede plek. So dis maar daai ding. En die idee van daai boek eintlik, die storie was hierdie ou saak wat in Kaapstad was, wat dis 'n Nederlandse seun wat ontvoer is vir 'n losprys, en hulle was nie Suid-Afrikaners nie, en hulle, sy pa was die speler met wie ek gepraat om na hom verwys as 'n rentenier, hy leef soos van sy rente. En as die speler en my droom om eendag ook renteniers te wees. So hy het basies hiernatoe gekom en hy's 'n renmotor entoesiast. So hy het 'n Kragte motor of iets gehad dat hy op Killarney mee bly vir sy plezier. En hy het in Sunset Beach gebly en sy seun is ontvoer vir 'n losprys deur 'n Oostenryker en 'n Duitser. So dis is hierdie hele, dis nie Suid-Afrikaners nie, dis 'n hele uitlandse storie, maar almal was betrokke daar. Die ernstige geweldsmisdaad was betrokke. Die gijslaeronderhandelaars het in die huis ingetrek. Die taakmag was daar. Die agtervolgingsspan het mense geagtervolg. Almal wat iets met die uniform te doen het gesoek vir daai kar, want hulle het 'n Mercedes, ek dink 'n A-klasse vir Mercedes Vita of een van die ding gesien by die toneel. Almal het gesoek vir daai ding. En dan het hy ons eie mense. En wat kry hy? Jy kry miskien 'n berigie in die Plainsman en Mitchells Plain van die kind wat weg is en verder weet nie, en daai kind kan enige plek wees. Hy kan nie miskien net weggeloop, dit kan 'n mensenhandelstorie wees, wie weet waar daai kind is, maar ek meen, as niemand dit ooit sien, hoe gaan jy die kind dan ken? En dis my net, ek dink dis iets wat my pla.